Lekker. Ek moet sê, dis nou presies wat ek nodig het. Rus, vrede en Ek wou sê iets stink en dis nie bosvarke nie. Nee, dit kan nie wees nie. Asseblief nie. O, gonnas. Haai, kyk wat die leeu hier kom uitspoeg. Dis nou wraggies ou Klagie Klaakhous en sy twee baba oppassers. Wat maak julle hier? Ai, koning Kwaaikrap, ek het regtig nie gedink jy kan nog leliker wees nie, maar kyk nou hoe lelik is jy met ons. Ag, daarom is ek nie so lelik soos julle nie. Laat ek liewer loop. Net nou dink die mense ek is vriende met julle. Tata. Ag, Kwaaikrap, jy is 'n regte Aggie, moenie nou, jy nou ook lelik raak nie. man, Kokkie. Ek mag. Hy was eers te lelik geweest. Dierbaar, maar dit beteken nie jy mag ook eers dan lelik terug wees nie. Jesus wil nie hê ons moet lelik met mekaar wees en lelike goed vir mekaar sê nie. Selfs al sê iemand iets lelik vir jou. Nee. Jesus wil eerder hê ons moet maatmakers wees. Maatmakers? Kom ek leer vir jou 'n liedjie, Aggie, en dan hopelik sal jy verstaan. Sing saam. Ag toe. Jesus, ek wil U volg en dien. In die manier hoe maat my sien. U stuur my uit as 'n wyse maat, 'n vriend in woord en daad. Ek is 'n staatmaker, maatmaker, nie wag tot later om gaaf te wees. Ek deel liefde, hoop en moed, as ons speel of as ons groet. Ek is 'n staatmaker, maatmaker, nie wag tot later om gaaf te wees, sodat almal ook kan sien dat ek Jesus volg en dien. Ja, okay. Kwaaikrap wil nie 'n goeie vriend wees nie, maar ek wil een wees. Ag, ek is trots op jou, maatjie. Jy sien, Jesus wil graag hê ons moet maatmakers wees en hy is 'n goeie maat. Hy bly lief vir ons selfs al doen ons lelike dinge. En net so moet ons goeie maatmakers wees en goeie maats bly al doen ander mense lelike goeders aan ons. Okay, ja, ek verstaan. Kom ons gaan maak nog maats hier in die wildtuin. Maar dis 'n plan. Sien vir julle. Tara.